Right, goedemorgen. Ons is alweer bij ons tweede sessie. En zoals verleden week gesê, staan ons vandaag stil bij hoofdstuk 5 tot hoofdstuk 7. Wat nou baie bekend is als die bergrede of die bergpredikasie. En ons gaan so bykie in hierdie gedeelte in Delf en kyk wat die Heere vir ons alles hierin leer. Nou, hierdie toespraak of hierdie lering, hierdie preek van Jesus, is die meest indringende verkondiging van wat die Koninkryk van God by ons. Hulle sal onthou, ek het verlede week gesê, dat mense het nodig gehad om van die Koninkryk te leer. Dis hoe Jesus begin het. Hy het gesê, ek het gekom om die Koninkryk van God in julle bekend te maak. Trouwens, sy intreepreek was, bekeer julle, want die Koninkryk het nabij gekom. En nou moet hy vir mense leer, wat beteken dit, dat die Koninkryk van God hier is. En ons sal sien dat hierdie Koninkryk van God geskied ten diepste rondom die gedagte van geregtigheid. Geregtigheid teenoor God, geregtigheid teenoor mense om my en geregtigheid ten opsigte van myself. So dit hanteer en dit raak elke aspek van my lewe. Ons sal ook sien dat dit baie strategies so geplaas is dat die ons Vader in die middel van hierdie bergrede is en dat die bede rondom dat die Koninkryk van God sal kom, dat dit in die middel van die, of in sentraal staan binnen die ons Vader, is natuurlijk nie, nou, maar net toevallig nie, dus jy so bedoel omdat die focus, die klem van die hele preek van Jesus rondom die Koninkryk van God handel. Nou, dit gaan oor die geregtigheid van God, dit word in hierdie bergrede 5 keer expliciet genoem, maar daar is ook 8 ander kere wat hy direct en of duidelik na hierdie gedachte van gerechtigheid verwijs. Jy kan daar kolletjies daarna kyk. Nou, ons kan hierdie 3 hoofstukke opsom. Hoofstuk 5 gaan oor die strijd vir gerechtigheid. Dat dit nie een makkelijke pad is nie, maar dat dit een goeie pad is. 2, die hele gedachte rondom hoe lyk 'n lewe wat gevul is met gerechtigheid. En 3, hoofstuk 7, wat is die vrug wat dan voortvloei uit so'n lewe van geregtigheid. Hoofstuk 5, as ons nou vir oomblik by hom stilstaan, kan ons dan ook opdeel in 3 dele. Ons sou kon sê, die eerste gedeelte, die eerste 12 verse, gaan oor diegene wat stry vir geregtigheid, word geseëndes genoem, en hulle gaan 'n beloning ontvang. 2, hulle is die ouens wat smaak aan hierdie wêreld gee, en wat lig vir hierdie wêreld gee, hulle is die sout in die lig vir die wêreld, en van die wêreld. En 3, hulle wat stry vir geregtigheid, is uiteindelik volmaak soos God, deurdat hulle ook vyande vriende maak. Daai laaste gedeelte, van vers 17 af tot by 48, is ek een van die moeilikste gedeeltes in die hele Matteus evangelie, om te verstaan en daadwerklik ook te gaan uitleef. Nou kom ons staan by die eerste 12 verse stil. Die eerste hoofgedagte, die wat stry vir geregtigheid, is die geseëndes van die Here, en hulle sal vir hierdie stryd van hulle beloon word. Baie duidelik sal jy by Matteus dit agterkom, hy lê meer klem op Jesus se woorde, op Jesus se leringe, Jesus se onderrig, as wat hy doen oor Jesus se wonderwerke, byvoorbeeld genesings en daai tipe van dinge. So hier het ons die eerste groot blok van gesprek, en dit beslaan 3 hoofstukke, waar Jesus besig is om mense te leer. Jesus kram nie weg van die moeilike vraag van die lewe nie, trouwens hy moedig mense aan, as hy sê, as jy my wil volg, moet jy weet die pad gaan nie maklik wees nie, maar dit gaan nie moeite werd wees, want jy gaan uiteindelik 'n wonderlike beloning daarvoor ontvang. En dan is dit die sogenaamde 9 saligsprekinge, wat telkens begin met die gedagte van salig is die wat weet, of salig is diegene wat so doen, of geseend is jy, of waarlik gelukkig is jy, dis wat die woordjie makarioi beteken, om geseend te wees, of om waarlik, werkelijk gelukkig te wees. En dan sê die Here, daar is 2 goed wat gebeur, hierdie geseëndes is ouens wat stry vir die geloof, vir die geregtigheid, hulle het klompie eienskappe, hulle is die ouens wat afhanklik is van die Here, wat geestelik arm is, wat uiteindelik treur oor dit wat nie reg is nie, hulle wat sagmoedig is, hulle wat honger en dors na geregtigheid, hulle wat barmhartig is, hulle wat suiwer van hart is, hulle is die vredemakers, hulle is ook diegene wat vervolging en belediging en beskuldigings verduur terwille van Christus en terwille van geregtigheid. So dis die eienskappe van hierdie ouens.
Maar saam met die eienskappe kom ook 'n beloning. Elke keer word daar 'n beloning aan hulle gekoppel. Hulle is diegene aan wie die koninkryk van die hemele behoort. Twee keer word hierdie belofte vir hulle gegee. Hulle is die ouens wat vredemakers genoem sal word. Hulle is die ouens wat die nieuwe aarde sal erf. Hulle is die ouens wat versadig sal word. Hulle is diegene wat self barmhartigheid sal ontvang omdat hulle barmhartigheid uitgedeel het. Hulle is die ouens wat God sal sien. Hulle is diegene wat kinders van God genoem sal word. En dan die wonderlike ding wat sê, hulle beloning sal so groot wees, dat hulle in dieselfde asem as die groot profete van die ou tyd genoem sal word. Nou, ons lees dalk net daar oor, en ons vang nie mooi wat daar staan nie. Maar onthou jy, 'n jaar of wat terug was daar dit groot in die nuus, dat ouens tot $1 miljoen betaal het, om saam met Obama, toe hy nog president was, te eet. Ontbyt met hom te hê. Daar was 'n geweldige storie rondom dit, dat mense bereid is om soveel geld uit te haal, net om in die geselskap van 'n groot naam te wees. Nou, Jesus kom doen hier precies dieselfde, om te sê, as jy hierdie 9 goede doen, as jy stry vir geregtigheid, jou beloning is dat jy saam met die groot name van die Ou Testament genoem geword. Jy gaan in die geselskap van Moses en van Elia en van David en van Abraham en noem nou maar op hierdie groot geloofshelde. Jy gaan in hulle geselskap wees. Jy gaan in dieselfde asem as hulle genoem word. Dis die moeite werd. Dis die moeite werd om met ander woorde te stry vir geregtigheid hier op aarde. Miskien kry ons nie ons beloning hier op aarde en miskien sien ons nie veel van dit hier nie. Maar glo maar die Here, daar kom 'n dag en wat vir alle ewigheid sal aanhou, dat ons hierdie belonings sal ontvang. Dis die eerste gedeelte. Die tweede gedeelte gaan dan oor dat hulle wat stry vir geregtigheid maak ook God sigbaar en ek wil amper sê proebaar in hierdie wêreld. En hy gebruik twee baie bekende metafore uit hulle tyd dat hulle sou dit baie goed verstaan het. Eerstens is die sout. Nou die ouens het destyds het hulle sout by die Dooie See gaan uithaal en dan het hulle dit nou Jerusalem toe en waarheen ook al vervoer. Maar baie keer was daai sout so onsuiwer dat dit nie gebruik kon word nie. En as dit eenvoudig buite uitgegooi en die perde het oor dit geloop en die honde het oor dit gehardloop en die mense het oor dit gestap, dit het totaal onbruikbaar geword. So hulle het daai beeld geken van sout wat nie bruikbaar is nie. Jesus kom sê, nee. As julle stry vir die geloof, met julle bruikbare sout wees. Julle moet smaak verskaf, julle moet smaak verander, julle moet bederf keer deur die manier waarop julle lewe. En die tweede een sê, ook bekend, stede is gewoonlik op 'n berg gebou, sodat vyande nie van onder af sommer maar net naby hulle kon kom nie. Maar as jy nou in die nag sou beweeg na 'n stad toe, dan sou jy altyd die lig van ver af sou sien. Omdat bo op 'n berg sien 'n mens mos nou van ver af. En Jesus gebruik hierdie beeld om te sê, dis hoe julle goeie werke moet wees. Mense moet dit as ware van ver af kan sien, dit moet 'n lig vir hierdie wêreld vir hierdie wêreld wees. Vir mense wat in die donker lewe, moet hele goeie dade, hele goeie werke 'n lig wees. Maar dit moenie op jou val nie. Dit moet uiteindelik vir God verheerlik. God moet deur jou goeie werke gesien word. En dan die derde gedeelte, seker die moeiliker gedeelte, diegene wat stry vir geregtigheid is uiteindelik volmaak soos God en hulle maak van vyande vriende. Nou, ons gaan nou hoor wat beteken hierdie om volmaak soos Christus te wees. Nou, hier laat Jesus as ware die bom bars, deur op 'n baie radikale manier die hart van die Joodse geloof, namelijk die wet van Moses, aan te pas en 'n vervulling te laat gaan en selfs nog verder uit te brei en uiteindelik by hierdie gedagte uit te kom van dat Godse mense is nie net aan die wet gehoorsaam nie. Nee, dit strek meer, dit strek verder as dit. Hulle is inderdaad volmaak soos wat hy volmaak is. En daarmee verwag hy die onverwagte van sy mense. Hy gebruik elke keer daai sinnetjie om te sê, julle het nou gehoor dat in die Ou Testament is dit gesê of in die Ou Tyd is dit gesê, maar ek sê vir julle nou dit. En nou gaan dit so wees. Ag, en ek het dit al talle kere gesê en ek sal dit seker nog baie kere sê, as die kerk van die Here Jesus Christus vandag die 10 gebooie wil luister, moet hulle eintlik die bergrede luister. Want die Here hoor ons mos nou baie duidelik dat Jesus die 10 gebooie in homself vervul. Julle het gehoor in die ou tyd het dit gesê, maar ek sê vir julle. En dan vervul hy daardie gebod in homself. En hy gee hom 'n breër betekenis. Ja, duidelik sê Jesus mos nou hierso, ek het nie gekom om die wet
te ontbind of die wet tot niet te maken. Nee, ik heb gekomen om die wet zijn volle betekenis te geven. Ik heb gekomen om die wet in vervulling te brengen. En daarom strekt het veel meer als net die fysische 10 gebooie, soos wat jy dit daar gehoor het, en hoe die fariseers dit per letter wou nakom. Gaan oor baie meer as dit. En dan gebruik die Here 6 maniere, of 6 gedagtes, hoe die wet van God verder uitgebrei word. Hy begin by die 6de gebod, jy mag nie moord pleeg nie. En Jesus sê, nee, die wet gaan verder as dit. Dit gaan ook as oor kwaad word. Dit gaan om vir jou broer raka te noem, wat eigenlijk maar niks werd beteken, of drek in Engels, daar die lelijke woord. Dit gaan oor een stuk onverzoendheid. Daarom staan vers 23 baie duidelijk, dat as jy naar die tempel te gaan en jy wil een offer gaan geven, maar jy onthou Koos is kwaad vir jou, is dit jou verantwoordelijkheid om naar Koos te gaan en die zaak te gaan rechtmaken. Niet te wacht dat Koos kom om dit recht te maken. Als je weet dat je broer iets tegen jou weet, gaan en gaan maak het recht voordat je offer brengt. So het gaan nie oor onverzoendheid wat bij God gewoon net nie aan is nie. Veel meer als net je mag niet fysisch doodmaak nie. Oor overspel sê, jy het gehoor dat je mag nie egbreek pleeg nie, maar ek sê vir jou, selfs as kyk jy net na een vrou om haar te begeer, dan het jy reeds egbreek gepleeg. So Jesus gaan oor die binneste van my hart sê, egbreek gaan nie net oor een skeibrief wat jy vir jou vrou gee nie. Nee, dit gaan oor baie meer as dit. En daarom hierdie drastische, as hy sê, maar as jou oog jou laat struikel, plik hom uit. As jou hand jou laat struikel, kap hom af. As jou voet jou laat struikel, kap hom af. Gaan oor letterlijke om dit te doen. Nee, dit gaan oor die dramatische, die drastische stappe, wat jy moet doen om sonde uit jou leven uit te haal. Op hierdie klein, ek wil amper sê, verskillende maniere waarop sonde op ons pad kan kom, en deel van ons levens kan word. Here sê, deel met dit op een baie drastische manier. Direct na hierdie oorspel gaan dit oor egskeiding. Egskeiding het gevolge vir allemaal daarna. Ek het in hierdie week weer eens met mense gewerk wat in huweliksmoeilikheid is, wat uit verskeie huwelike kom. En die drama en die trauma wat daarmee saamgaan, is net skrikwekkend partykeer. Egskeiding het gevolge. Maak die saak hoe jy daarna kyk, en daarom het die Here 'n groot krisis daarmee. Om te sê, jy kan nie net een skeibrief gee, en dan denk jy die moeilikheid is opgelos nie. Dit gaan veel meer as dit. En daarom dat die Here sê, maar my bedoeling was, dat jy as man en vrou binnen een huwelik vir die rest van jou leven moet saamwees. Ja, ongelukkig weet ons gebrokenheid van die sonde, maar is deel van ons. En daarom gaan daar goed as egskeiding kom. Maar hy praat hier spesifiek met ouers, wat sommer net, ons weet mos nou, een man kon van sy vrou geskei het doodgewoon, omdat sy die kos verbrand het. Daai type van goed wat die Here net sê, dis gewoon net nie aan by hom nie. Oor eedswering sê, jou ja was jou ja, en jou nee is jou ja. Nee, meer as dit kom van die duivel af, is van die bose af. Dit gaan oor een stukkie integriteit hier so. Dat jy nie nodig het om by die hemel te sweer, of by die aarde te sweer nie, jy het nie nodig om dit te doen nie, jou woord moet net jou woord wees. Jy moet ja sê as het ja is, nee sê as het nee is. Die Jode het natuurlijk geglo aan die sogenaamde Lex Talionis, wat een begrip is dat ek in diezelfde maat as waarin ek skade gely het, of waarin ek seer gekry het, daar die persoon kan terugbetaal. Die oog vir oog, tand vir tand beginsel. En Jesus sê, nee, in die nuwe koninkryk werk het nie so nie. In die nuwe koninkryk draai jy jou wang. In die nuwe koninkryk, as hy ou jou wil hof toe vat oor jou boekleren, gee selfs jou onderkleren vir hom. Dit werk so bietjie anders, dit is bietjie moeilik om altyd net te sê, dis hoe ons dit gaan doen, want ons weet ook, daar moet iets soos geregtigheid seëvier. Maar dit gaan hier nie meer oor, ek kry jou terug vir wat jy aan my gedoen het nie. Jesus sê, in die koninkryk werk het anders. En dan die laaste gedeelte gaan juist oor die vijande. Nou die Jode het geglo dat jy net jou eie nasie moet lief. Hulle is jou naaste. Enig iemand wat nie een Jood is, hoef jy nie lief te heen, want hy is nie jou naaste nie. En daarom kan hy jou vijand wees, soos die Samaritane. En Jesus sê, nee, jy het gehoor in die Oud Testament daar gesê, met jou naaste lief is soos jyself. Hy verwijs daar na Leviticus 19, maar ek sê vir julle, julle moet ook julle vijande lief hee. Dit gaan oor veel meer as net die ouders van wie jy hou, en jou volksgenoot, en jou mense.
Hoekom sê dit? Hy sê, want dis wie God is. God laat immers die son oor die goeies en die slegtes opkom. God gee reën oor die goeies en die slegtes. God se genade is vir almal bedoel, nie net vir sy mense nie, maar vir almal, ook vir sy vyande. En jy is in daardie opsig, en dis waar ons die volmaaktheid moet verstaan, jy is in daardie opsig moet ek volmaak wees soos Christus. Met ander woorde, om ook my vyande te gun wat ek myself gun. Die son wat oor my skyn, ook oor hom te laat skyn. Die reën wat oor my val, ook oor hom te laat val, want dis hoe my Vader is. En dan eindig hy deur te sê, wees dan volmaak soos julle Vader wat in die hemel is volmaak is. Hoor nou die laaste sinnetjie. Dis die type volmaaktheid wat God van sy mense verwag. Nie om in alles perfek op te tree nie, maar om in alles van vyande vriende te maak. Want so tree God immers op teenoor alle mense met sy sonskyn en met sy reën. Dis hoofstuk 5. Hoofstuk 6 handel nou oor die lewe. Ons het sê die eerste een gaan hoofstuk 5 oor die stryd vir geregtigheid, nou hoofstuk 6 oor die lewe van geregtigheid. En hy begin deur te sê, hierdie manier van lewe raak almal rondom jou. Die mense naast aan jou, jou huwelik, mense verder, jou kollegas, jou vriende, maar uiteindelik dan ook, selfs die ouens wat jou vyande is. Daar is wat die lewe vir jou partykeer moeilik maak, daar die sogenaamde useless vente, wat net daar is om vir ons kwaad te maak. Die, en julle mag het nooit hier buiten gaan sê, die dilemma's van die dag, wat net daarop uit is om vir ons dag na dag na dag die duivel in te maak. Jesus sê, daar is 'n manier waarop mense wat stry vir geregtigheid teenoor al hierdie ouens lewe. Die eerste ene gaan rondom 'n lewe vir God of die eerste gedeelte, en dan die tweede ene, 'n lewe binne die gemeenskap, wat nie op jouself gefokus is nie, maar op mense om jou. Nou, in die eerste 18 verse begin Jesus dan om aanvanklik skynheiligheid aan te spreek. As hy oor hierdie lewe van geregtigheid praat, dan begin hy deur te sê, julle moenie soos die fariseers skynheilig wees nie. Wees op julle hoede dat julle geregtigheid voor mense beoefen, dat julle nie geregtigheid voor mense beoefen om deur hulle gesien te word nie. Sê, dis skynheiligheid. Liefdadigheid soos gebed en vas is goed wat mense se lewens behoort aan te raak, maar die klem val nie op my nie. Mense moenie my raak sien nie. Hulle moet God daarin raak sien. En daarom sê die gevaar van liefdadigheid terwille van die aansien dat jy dit doen sodat ander jou moet sien, dit gaan nie by hom af nie. Nee, jou linkerhand meneer weet wat jou regterhand doen nie. So geheim moet dit wees as jy goed doen aan ander mense. En dieselfde ten opsigte van gebed. So liefdadigheid word gedoen om God te verheerlik, die lig val op hom. Ek doen dit nie vir my aansien nie, gebed precies dieselfde. Onthou dat was die gebruik, dat ouens graag op die straathoeke gestaan het en gebid het. En as die Here hulle nie soos daai ouens wees nie. Hulle wil graag gesien word, maar laat hulle beloning klaar weg. Nee. As jy met die Here wil praat, gaan daar in die binnenkamer, die verborgenheid van jou huis. Nou daar die binnenkamer was na alle waarskynlikheid die sogenaamde pakhuis. Die pakkamer wat ons vandag as die spen sou sien. Maar daar die kamers het gewoonlik nie vensters ingehaad nie, so dat dit donker was en so dat voorraad baie langer kon vars geblei het. En die Here gebruik die beeld om te sê, daar waar dit as waar het pik donker is, daar waar niemand jou kan sien nie, daar waar jy verborgen is, daar gaan praat jy met die Here. Jy staan nie op straat hoek en bid, so dat allemaal moet sien jy bid nie. En jy doen dit in verborgenheid met die Here. En dan gee jy hierdie model, hierdie, kom ons noem het, template, van hoe so binnenkamer gebed lyk. As jy die nuwe direkte vertaling, die 2020 vertaling gaan lees, dan sien jy so bietjie anderster vertaal as wat ons nou in die 83 gewoond is. Maar eerste drie bedes fokus op God, en die laaste drie bedes fokus dan ook op myself. Maar die interessante een, daar die vyfde een, vergeef ons ons skulde, omdat ons ook hulle vergewe het, wat hier ons oortree het. Verlede tyd. En direct na die ons Vader, gee die Here so'n stukkie uitbreiding rondom hier die vyfde bede, van as julle mense vergewe, wat teenoor julle verkeerd gedoen het, sal die Vader julle ook vergewe. Maar as julle dit nie doen nie, met julle nie vergifnis van die Here verwag, ten opsigte van julle self nie. En vriende, dis die ding wat ons dikwels vir mekaar sê, en wat ons net gewoon nie glo nie. As ouens wat rondloop met die ding van, ek sal net nooit hier jou vergewe nie.
En maar elke dag sal ek bid, Here vergewe my my sondes. Jy moet maar hoor, dis die radikaliteit van hierdie opdrag van die Here. Dat doen jy dit nie teenoor ander nie, kan jy dit nie van jouself verwag nie. Of vir jouself verwag nie, want dit is hoe God werk. God kom spreek mense juis vry, enkel alleen uit genade, nie omdat hulle dit verdien nie. Maar ons wil hê mense moet nie vergewe word nie, omdat hulle dit nie verdien nie. Dan moet ek en jy dit ook nie ontvang nie. Dan moet ons ook nie in die genade deel, want ons verdien dit nie. En dis hoekom die Here baie pertinent dit sê. As jy ander vergewe, sal ek julle vergewe. As jy dit nie doen nie, dan sal julle ook nie vergewe word nie. En dan die laaste gedagte, dit gaan ons nou oor liefdadigheid, oor gebed, en die laaste een is oor vas. Doen dit dieselfde as by liefdadigheid, om te sê, as jy vas, doen dit in die geheim. Net God moet weet jy vas, nie die wêreld nie. Jy moet nie daar rondloop soos skynheilige van, kruis is waar, en dis verskriklik, en allemaal moet weet jy vas nie. Dis soos 'n gebed, en soos liefdadigheid, jy doen dit in geborgenheid. Jy doen dit sodat God dit kan sien, nie sodat mense dit kan sien nie. Dan die tweede gedeelte fokus nou nie op myself nie, maar op die gemeenskap, en daar praat hy die twee goede rondom besittings aan die een kant, en die tweede een oor bekommernisse aan die ander kant. En hy het hierdie mooi ding om te sê, dat jylle hoef ons nou nie in bekommernis te leef nie, of in kommer te leef nie, want jylle hemelse Vader weet mos wat jylle nodig het, selfs nog voordat jylle gevra het. So jy het een van twee keuses, ek kan of my oog plaas op die huidige, op die wêreld, en dis waar my skat sal wees. My hart en my oog is waar my skat hier op aarde is. Of waar my skat is. As ek het hier op aarde plaas, dan is my skat hier so. Dan sal ek rykdom en roem en geld en al die tipe van goed najaag en bekommernisse gaan deel van my lewe wees. As ek my oog en my hart op die koninkryk plaas, op sy geregtigheid plaas, soos vers 33 sê, dan weet ek wat die Here sorg vir my en dat ek nie nodig om enigszins bekommerd te wees nie. Ek het net een van die twee keuses. Of my oog en my hart is op hierdie wêreld geplaas, en dit gaan gepaard met bekommernisse, en die wete dat diewe kan inbreek, en goed kan steel, en dat mot en roet, die goed kan laat verroes, en kan vergaan, of jy plaas het op die ewigheid, waarin mot en roes nie kan kom, en wat diewe nie kan inbreek, en waarin jy weet, jou hemelse Vader sorg vir jou. Daarom kan jy kommerloos en kommervry deur hierdie lewe gaan. Dis hoofstuk 6. Hoofstuk 7 gaan dan nog een stukje verder. Ons het begin by die stryd van geregtigheid, toe die lewe van geregtigheid, en nou is ons by die vrug van geregtigheid. Nou, hier begin die Here ook met 'n waarskuwing teen skynheiligheid. Hy het in hoofstuk 6 begin om vir die disippels te waarsku, om te sê, moenie soos die fariseërs skynheilig wees, as dit kom by liefdadigheid, en by vas en by gebed nie. Nou praat hy bietjie verder om te sê, julle moet ook nie skynheilig wees, as dit kom by oordeel nie. En dan gebruik jy die hele gedagte van, moenie oordeel nie, sodat dan nie oor jou geoordeel word nie, want met die maat wat jy oordeel, sal ook oor jou geoordeel word. En dan gebruik jy die beeld van die splinter, in die oog, en die balk in die oog. Maar eintlik gaan dit hier nie so seer oor oordeel per se nie, maar oor veroordeling op 'n skynheilige manier. As ek ander veroordeel, maar ek staan self in die kas, ek het self geraamd is in die kas. Dis waar teen die Here probleem het. Gesonde oordeel was nog nooit verkeerd nie. Die Here self het partykeer 'n geweldige sterk oordeel uitgespreek oor mense en oor die fariseërs, omdat hulle lynreg ingedruis het teen die wil van God en God se naam oneer aangedoen het. So, dit gaan nie oor die oordeel self, dit gaan oor 'n skynheilige veroordeling. Dat ek dieselfde doen, maar ek veroordeel ander mense. En daarom gebruik jy die beeld, en sê, as jy die splinter, dit kan ook vertaal word met die woordjie stoffie, dan word eintlik enige iets wat in jou oog kom. As jy dit eers uitgehaal het, dan sal jy baie mooier kan sien, om iemand anderster, wat dalk 'n groter probleem het, reg te help. Gaan hier oor dat ek eers na my eie geregtigheid kyk, dat ek eers seker maak, ek leef self reg, voordat ek ander gaan aanspreek, oor dit wat hulle dalk verkeerd doen. So dis die eerste gedagte. Dan die tweede ene, praat hy van die gedagte rondom onderskeid, dat hy sê, ons moet maar seker maak, ons doen nie goed wat uiteindelik waardeloos gaan wees. Hy gebruik die beeld van, jy gooi toch nou nie jou perels daar buiten, laat die honde en die varke dit kan vertrap nie. Partykeer moet ek en jy wegstap van mense wat gewoon net nie die evangelie wil ontvang nie. Wat jou eerder skade kan aandoen as jy die evangelie gaan verkondig, wat jou as ware kan byt, wat die mooi, die perelgedagte, nie eenvoudig net gaan vertrap,
Jesus het self gedoen. Jy kan met daai gedeelte gaan lees daar in Matteus 10 dat hy uiteindelik sê hierdie ouens gaan nie luister nie. Kom ons beweeg na 'n volgende gedeelte toe. Dan vers 11, 7 tot 11 gaan oor die wonderlike wete dat ek en jy 'n vrygewige Vader het wat ons kan vra en hy sal gee. Die mooie gedagtes van vra, soek en klop wat hier na vore kom en dan gebruik hy die beeld van die brood en die vis. Hy sê meer wat jy as 'n aardse pa vir jou kind brood en vis sal gee, die hemelse Vader sal vir jou soveel meer gee, hy sal vir jou soveel beter gee, want hy is die volmaakte Vader. En daarin verwys hy vir 'n oomblikie terug na wat hy gesê het, julle hemelse Vader weet mos wat julle nodig het nog voordat julle gebid het. Maar hy kyk ook al reeds vooruit na Matteus 14:15 waar hy die vis en die brood sou vermeerder. Hierdie gedagte juis van maar die Here weet wat ons nodig het en hy sal gee. Al wat jy hoef te doen is om te vra, om te soek, om te klop. En as jy dit doen, dan kan jy leef in die wete dit sal ook vir jou gegee word. Gebedsverhoring is dus reeds een van die vrugte van hierdie stryd, hierdie lewe van geregtigheid. Dan vers 12, die goue reël in die evangelie in die koninkryk, doen aan ander soos wat jy aan jouself gedoen wil hê. O nee, ons het dit al die jare verkeerd verstaan. Ons het dit altyd soos die ander kulture en die ander godsdienste in die negatiewe gestel. Ons het baie keer vir mekaar sê, moenie aan ander doen wat jy nie aan jouself wil doen nie. Dis nie wat hier staan nie. Dis soos wat ouens sê, die Bybel sê, ons maar net soos kindertjies glo. Dit staan nêrens in die Bybel. Die Here sê, as ek nie soos 'n kindjie word nie, maar daar staan nie glo nie, want kindertjies glo aan Kersfees Vader, en hulle glo aan die tandemuis, en hulle glo aan allerhande goeders. Ek kan nie maar net soos 'n kind glo nie. Maar dis nie die bedoeling daarvan. Die bedoeling is, ek moet soos 'n kind word, in die sin van nederigheid en afhanklikheid. En so het baie mense hierdie teks ook maar baie keer verkeerd aangehaal. Die Here het gesê, jy moet net nie aan ander doen wat jy nie aan jouself wil gedoen het. Nee. Die Here sê, gaan doen aan ander wat jy wil hê hulle aan jou moet doen. Dis 'n positiewe gebod. En dis die goue reël binne die koninkryk. As jy wil hê dat mense aan jou goed moet doen, doen jy eers te goed aan hulle. En nie andersom nie. Jy is die een wat gaan doen aan ander soos jy wil hê hulle ook aan jou moet doen. 13 en 14. Ons is eintlik hier besig met 8 opdragte wat die Here dan aan die einde van hierdie bergrede van hom gee. Vers 13 en 14, die gedagte van om nougeset te lewe. Dit gaan oor die twee paaie, die twee poorte. 'n Breë een wat na die ewige dood lei, die smal een wat na die ewige lewe lei. Hier lê die klem op die lewe, die pad van die lewe. Anderster as wat Moses hulle in die Ou Testament gedoen het, wat die klem op die pad van die dood geplaas het. Hier plaas Jesus die klem op die lewe. En ons sal ook bietjie verder gaan weet of verder weet dat Jesus dit natuurlik op homself van toepassing maak daar in Johannes 10 as hy sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Wie deur my loop kom uiteindelik na die Vader toe. Daar's net een weg. En dis die nou weg. Die nou poort waardeur ek en jy uiteindelik kan gaan. Vers 15 tot vers 20 is die hele gedagte rondom gaan kyk maar na die ouens se vrugte wat hulle dra. Want dit is so dat daar baie valse profete sal kom. En die enigste manier hoe jy hierdie valse profete sal uitkom, hulle is wolwe wat in skaapklere rondloop. Die enigste manier hoe jy hulle sal uitken is om aan hulle vrugte te gaan kyk. Hulle werke met ander woorde. En dan gebruik Jesus die beeld om te sê jy kry tog nou nie druiwe aan doringstruike nie. Of jy kry ook nie vye aan dussels nie. Nee, goeie bome dra goeie vrugte, slegte bome dra slegte vrugte. Dit gaan dus nie oor wat ek sê nie, maar dit gaan oor wat ek doen, die vrug van my lewe. Wat bewys of ek werklik naby die Here leef of nie. En dis wat hy sê, jy moet daai onderskeidingsvermoë om na die vrug van mense te kyk. Ten einde te weet, leef hierdie ou regtig naby aan die Here al dan nie. Vers 21 en 23 is ook 'n baie radikale teks wat die Here hier gee. Nie elkeen wat vir my sê Here, Here sal in die koninkryk van God kom nie, maar net hy wat die wil doen het van my Vader. En dan begin hy mos om te sê, ja, baie sal daai laaste dag sê, Here, Here, ons het in u naam wonders gedoen en ons het bose geeste uitgejaag en die klem lê op die wonderlike, mooi, charismatiese goed wat ons gedoen het. Ons het nie naby die Here geleef nie. Ons het nie sy wil gedoen nie. Ons het nie geleef en of gestry vir geregtigheid en om die koninkryk van God in ons lewens en in die lewens om ons te laat plaasvind nie. Hy sê daai ouens is die skuldiges op die einde van die dag. Hulle gaan uitroep, Here, Here, maar ons het al hierdie wonderlike goed gedoen. En Here sal sê, maar ken julle nie, omdat julle nie die wil van my Vader gedoen het nie.
En dan eindig vers 24 tot 27, die laatste opdrag, deur te sê, hy gebruik het tweede beeld om te sê dat ouwens wat die gerechtigheid van God najaag, wat het wil uitleef, is soos twee bouwers, of soos een van twee bouwers, of een goeie bouwer, wat sy huis daar op een rots weg van die vloede waters afbou, of een dwaas, wat het in die sogenaamde wadi of wadies gaan bou. Nou, wadies is een sogenaamde rivierbedding, wat altijd droog is, maar net in die reenseisoen, dan kan hy skielik gevloed word. Dan is hy skielik een damwater, wat nooit daar was nie. Nou, het dwaas gaan sy huis daar bou, want daar is ons nou nie water nie. En hy dink hy is veilig, en dan skielik dan kom hier eens, en dan kom hier die geweldig hoeveelheid water in, en het vat die huis weg. Hy het nou nie met steen en aaigoeders gebouw, soos ek en jy vandag bou nie, dit is ook maar meestal grondhuise gewees, het so as water daar deurgehardloop het, woep, dan is hy weg. En Jesus sê, jy het een van twee keuses. Moenie onverstandig wees, deur soos hierdie dwaas, in een wahies, een wadies tenminste, wadies jou huis te gaan bou nie. Gaan bou hom op een rots. En dan eindig, net die laaste twee verse, eindig hier die hoofstuk 7, deur die afsluiting dat hierdie skare was verstom. Want Jesus het soos een ware rabbi gepreek, en nie soos een van die leermeesters uit die synagoges uit, wat ek was nie geweet het wat hulle sê nie. Hulle is aangeraak deur sy lering. En is dit nie vandag nog steeds so, dat ek en jy eindelijk maar net verstom staan, as ons bykie indelf in die woorde van Jesus nie. Die verryking wat ek en jy dag na dag na dag ontvang, om net na Jesus' woorde te luister. Jesus is die leermeester by uitnemendheid. Ek kan my nie indink dat daai mense wat daai dag op daai gras gesit het en hierdie lang preek gehoor het, dat een van hulle ooit moe geword het. Soos wanneer ek preek, dan sien ek hoe sak jy in sy kop en raak aan die slaap. Dit sou waarschijnlijk glad nie gebeur, terwyl Jesus gepreek het nie. Jesus was net hierdie leermeester by uitnemendheid, so dat hy uiteindelijk klaar is met hierdie lang preek, dat die skare verstom is oor sy lering en oor sy kennis. Dis die drie hoofstukke vir vandag. Volgende week staan ons weer by drie hoofstukke stil, hoofstuk 8, hoofstuk 9 en hoofstuk 10. Gaan lees hulle rustig deur, en dan gesels ons volgende week weer, as ons lewe. Lekker dag en een mooie week verder. Tot ziens.